What's up Fusion? Ek hoop het gaan goed met jou en is so lekker om vandag weer bietjie saam met jou te kuier. Ons het verlede week het ons klaargemaak met ons reeks God en Geld. As jy dit gemis het, dit is beskikbaar op YouTube, jy is meer as welkom om dit te gaan check. Ons het dit regtig vastgemaak oor wat God oor geld sê en hoe jy geld kan benader. So gaan check het uit, dit is regtig goeie content. Maar vandag praat ek met jou bietjie oor wat het beteken om iemand anders te seën. En ek dink die crazy realiteit vir my is die feit dat ons allemaal saam as kinders van God in 'n familie functioneer, maak dat ons mekaar se back moet hê. Maak dat ons mekaar moet ondersteun waar ook al ons gaan. En wat 'n voorreg is dit nie om mekaar actually te kan seën nie. Daar's baie krag daarin. En ons gaan vandag bietjie praat oor wat die vrug daarvan is om blessing oor mekaar se lewe te spreek. Een van die eerste redes hoekom ons ander mense seën is omdat ons God se goedheid en guns oor hulle lewe spreek. Daar's 'n skrifvers in Psalm 23 vers 5 tot 6 wat sê: "You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life and I shall dwell in the house of the Lord forever." Hier is 'n belofte wat God oor ons spreek. Het ek 'n geleentheid om goedheid en guns oor hulle lewe te spreek. Dit gee vir ons die geleentheid om daai belofte, daai waarheid wat God oor ons spreek, vir ander mense te sê en hulle te herinner oor dit wat God oor ons lewens spreek. Met dit gesê, dink ek daar's iets wat ons nooit kan vergeet nie. En dit is dat seën kom uit genade uit. Dit is nie ons verdienste nie. En daar's 'n skrifvers weer eens in Romeine 11 vers 6 wat sê: "En as dit uit genade is, is dit nie meer uit werke uit nie. Anders is genade nie meer genade nie. Maar as dit uit werke uit is, dan is dit geen genade meer nie. Anders is werk nie meer werk nie." Ons moet besef dat wanneer ons seën of blessing oor iemand spreek, is dit altyd uit 'n vorm van genade uit, uit 'n vlak van genade uit. Jy het nie nodig om werk te doen om God se liefde te verdien of te ervaar nie. Ek en jy moet besef dat alles wat ons het, alles wat ons is, kom van God se genade af. En ons genade is 'n blessing van God af. Dis nie iets wat ons kan verdien nie, dis iets wat ons al reeds het. En wanneer ons weer eens genade spreek, blessing spreek oor iemand anders se lewe, dan is ons besig om God se genade in daai persoon te establish. En dan is jy besig om regtig in daai calling van jou te lewe. Ek dink 'n vraag wat ons dan eintlik op die ou einde van die dag het is: hoekom gebeur goeie dinge met ander mense behalwe met onsself? Ek dink ons wys so vinnig vinger en sê nee, maar goeie dinge gebeur nie met daai persoon of ek kry nooit die blessing wat ek wil of ontvang nie. En ek dink wat ons moet besef is God beskerm ons eerstens en hy beskerm ander mense ook. Ek onthou toe ek op skool was, het ek regtig geglo ek kan goed sing en ek join toe die koor in graad 8, maar dit was op 'n weird tyd van my lewe en ek kry toe koor first audition. Ek is soos yes, ek het dit gekry. Baie trots op myself en ek was in die stadium van my lewe wat my stem nog so bietjie hakkelrag was, want my stem was besig om te breek en die eerste koor oefening wat ons het, gly my stem terwyl ons sing. En die meneer is soos: "Hoorie so, ons gaan nou nog 'n audisie met al die manne moet hê, want iemand se stem klink nie lekker nie." En ek is soos: "Okay." Hier gaan ons en meer uit die audisie tydens die koor oefening en hou en behold, ek is toe die een wat nie kon sing nie en ek is toe uit die koor uitgeskop op die eerste oefening. En dit was my regtig tragies geweest. Dit was my regtig hartseer oomblik geweest en ek is soos: "Gaan nooit weer sing in my lewe nie. Gaan nie vir my werk nie." Volgende jaar is ek soos: "Nee, ek gaan daai manier gaan verkeerd bewys." En my stem het toe mooi gevorm en ek kry toe weer eens koor of ek gaan toe vir die audisie en ek kry toe 'n plek in die koor. En dit was hierdie awesome geleentheid vir my geweest om te sê: "Jesus, maar wat wou God in daai jaar vir my kom leer het?" Soms voel dit vir jou asof jy nie al die blessing ontvang wat ander mense kry nie. Maar dis eerstens, dalk is jy nie reg vir dit nie. Dalk is jy nie reg om dit te ontvang nie, want ons is nog nie op 'n mature plek om dit te kan ontvang nie. Of dalk wil God ander mense beskerm vir die feit dat jy nie nou daai posisie moet kry nie. Ek dink ons is baie vinnig om vinger te wys, maar besef dat God altyd jou beste belang vir jou het. Hy wil nooit iets teen jou doen of jou seermaak op enige manier nie. So wees content in die feit dat God jou wil beskerm. Maak nie saak wat jy deur die lewe ingaan, want God wil graag vir jou
die blessing gee op die einde van die dag. En dalk is het niet die een wat jy verwag nie. Dalk is het een ander een. Maar God wil jou kom bless. En ons kan dit doen door ander mense te bless met ons tong ook. Want lewe en dood lê in die mag van die tong. En ek gaan afsluit met dit. Die laaste punt waar ek wil chat is, die concept van lewe en dood lê in die mag van die tong. En daar is een skrifvers in Spreuke 18 vers 21 wat sê, die tong het mag oor dood en oor lewe. Hulle wat lief is om te praat moet saamleef met die gevolge van hulle woorde. So Fusion, die crazy realiteit is, is ek en jy het elke liewe dag die geleentheid en die voorreg om lewe oor mekaarse omstandighede en lewe te kan spreek. Ons het die geleentheid om het te kan doen. En die oomblik wanneer ons dit begin doen en vir mekaar intree en blessing oor mekaarse lewens spreek, dan is ons besig om in ons goddelike identiteit te functioneer. So maak dit deel van jou lewe. Maak dit deel van wie jy is. En ek wil graag vir jou afsluit met gebed om hierdie net vast te vang. Dankie Vader vir die wonderlike dag, dankie vir die voorreg wat ons het om te kan weet dat die God van liefde is, Vader, en dat U vir ons die geleentheid gegee het en die krag gegee het en die verantwoordelikheid gegee het om mekaar te kan bless en te kan seën en gelukkig te kan wees vir kinders van God wat saam in dieselfde familie funksioneer. Vader, ek bid dat dit vastgemaak sal word in elke tiener se lewe en dat hulle sal besef en in daai identiteit lewe. Ons loof U naam vir dit. Amen. As hy Fusion, dit was ons boodskap, onthou, Fusion Tribes is weer aan die gang en volgende week sien ek jou by die kerk. Ek is so opgewonde dat ons mekaar weer live in persoon kan sien. Lekker week!